Hi julle, baie welkom by ons Bybelstudie van die boek Openbaring. Wat een geseënde boek, nee, dis een boek wat lewe en dis vol van die heerlijkheid en die lieflikheid van die Here. Vandaag kyk ons na die moment toe Jesus arriveer in die troonkamer. Ons lees Openbaring 4 en 5 aan 1, omdat daar nie eindelijk veronderstel is om een hoofstukbreek te wees nie. En dan sien ons, Johannes sien die troon, hy sien die 24 ouderlinge, hy sien die vier levende wesens, en dan sien hy in Openbaring 5 vers 1, dat daar een boekrol is in die rechterhand van God. En dan sien ons een sterk engel, wat met een groot stem uitroep, wie is waardig om die boek op te maak en sy siels te breek? Nou julle, waar is Jesus? Jesus is toch veronderstel om aan die rechterhand van God te wees, maar die engel roep en hulle vind hom nie. As jy kyk na die evangelies in die Nuwe Testament, dan sien ons toch dat Jesus sit aan die rechterhand van God, Teus 26 vers 64. En daar is een spesifieke rede waarom Jesus aan die rechterhand van God sit. Dis waar hy vir ons voorspraak maak. En volgens Psalm 110 vers 1 is dit waar hy wag vir sy vijande om sy voetstoel te word. Maar ons sien hier in Openbaring 5, dat hulle vind niemand in die hemel wat waardig is om die boek te kon neem of oop te maak nie. Wel, miskien was Jesus dan nog op aarde, en daar vind hulle ook niemand wat waardig is nie. Miskien was Jesus dan nou nog in die graf, maar selfs onder die aarde vind hulle hom ook nie. So waar is Jesus? Ek lees hier so vers 3, Openbaring 5 vers 3, en niemand in die hemel, of op die aarde, of onder die aarde, kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie geween, sê Johannes, want daar was niemand waardig bevind om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Ons weet dat hierdie boekrol een wettige dokument is, want hy is aan albei kante beskryf. Ons weet ook dat dit die titelakte van die aarde is, die wil van God, van wat met die aarde gaan gebeur en die mense gaan gebeur, vanaf die eerste eeuw tot en met die ewigheid. Ons weet ook dat hierdie boekrol is in Godse rechterhand. En terwyl Johannes nog so ween, vers 5, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, met ander woorde, dit wys na Jesus en sy koninklike gesag, het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die vier levende wesens en in die midde van die ouderlinge staan daar, een lam asof hy geslag is, met sewe horings. Hierdie lam spreek van die krag en die heerskappy van Jesus. Hy het gekom en die boek geneem uit die rechterhand van hom wat op die troon sit. So julle, waar was Jesus toe hulle hom gesoek het in die hemel, op die aarde en onder die aarde? Ek dink hy was op pad hemel toe. Ek dink hierdie is die hemelse perspektief van die hemelvaart van die Seun van God. In Handelinge 1 sien ons hoe Jesus opvaar vanaf die Olijfberg op aarde na die hemel. En hier sien ons Jesus se hemelvaart vanuit die hemelse perspektief. Ek dink Johannes sien hier die moment toe Jesus in die hemel aankom, direk beweeg na die regterhand van God, die boekrol neem en die seels begin oopmaak. Ek dink Johannes sien hier wat begin gebeur het, die moment toe Jesus in die hemel arriveer, aan die begin van die eerste eeuw, en wat deur in tyd aanhou gebeur, terwyl die vier perde van Openbaring 6 oor die aarde hardloop en chaos versprei, tot vandag toe, en wat hierna sal gebeur. In Genesis 1 vers 1 tot 3 kan ons sien hoe God orde skep uit chaos. Nou sien ons dat die wêreld weer in chaos is, en Johannes sien hoe God weer orde skep uit chaos. En hoe doen God dit? Deur drie groepe oordele van God, oor 'n goddelose mensdom en oor die aarde. Die drie groepe is die sewe seels, dan sien ons sewe trompette en daarna sewe wraakbakke. En jy sê miskien vandag, maar God is nie 'n God van wraak nie, hy is 'n God van liefde. Jy is reg, hy is 'n God van liefde. En in Jesaja 61 vers 2 lees ons van God se welbehae en sy wraak. En dis nie 'n wraak van een mens teenoor 'n ander nie,
Dis 'n wraak van lig teenoor duisternis. Die Bybel sê toch dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, dis nie teen mekaar nie, maar teen die bose magte in die lig. So julle openbaring is 'n trooswoord, want dit openbaar vir ons Godse karakter en hoe hy regverdig optree.